Goeiedag geliefdes, dit is my voorreg om saam met my vriend Sybrand Koekemoer hierdie reeks aan te bied. My naam is Werner Eiselin en die naam van die reeks is Voorslag. Ons het klaar gepraat van voeding, van onthouding, dit wat mens moet vermy, van oefening, van rus en nou kom ons by die S van voorslag, sonskyn. In Suid-Afrika het ons nie 'n tekort aan sonskyn nie en ons is baie dankbaar daarvoor. Pragtige sonskyn daar wat net te lekker is. En die voordeel wat ons het hiervan is ons kry nie die seisonale depressie wat gebeur in ver noord, in die noordelike halfrond, in plekke soos Skandinawië of Kanada. Ons kan buitekant toe gaan en sonlig op ons lyf kry en dan voel ons beter en dink helderder. Dis nie net dat ons sommer beter voel as ons die sonskyn kan sien nie. Wat saam met daai ding gaan, saam met die sonskyn wat op ons val, is dat ons het dan minder van 'n cholesterolprobleem. Want die son skyn en daai kontak op ons vel, dit laat toe dat ons liggaam Vitamiin D produseer van cholesterol. En dis dan baie goed. Daar is nou wel, ja, 'n risiko van velkanker as mens te veel son kry. Maar dokters het eintlik bevind dat mense wat baie keer velkanker kry, is nie in die son nie, maar hulle is eerder in kantore onder buisligte. Hulle is nie buitekant waar hulle vars lug en skoon sonskyn kan kry nie. So die feit van die saak egter is dat om son te kry keer verskillende kankersoorte en daai Vitamiin D in ons liggaam help ons daarmee. Die son maak Vitamiin D uit die cholesterol, dit verbeter ons gemoed, dit maak ons hart gesond, dit help ons dink, dit help ons om te beklei teen kieme, dit maak ons immuunstelsel sterker. Dit maak seerplekke ook gesond. En maak kieme dood. Dit is 'n goeie rede vir ons om deur die dag, maak vensters oop, laat die son in die huis inskyn, op die beddegoed, kry daai son in. As ek vroeg in die dag sonskyn gekry het, vroegoggend, dan gaan dit my liggaam toelaat om die regte breinchemikalië af te skei, dat ek die nag reg kan slaap. Dit beteken nie dat ek nou môre heeldag in die son gaan lê nie. Ek sal maklik brand van dit. Die beste is vroegoggend son. Vroegoggendson. En as ek dan daai kry op my liggaam, soveel van my liggaam as wat ek kan, dan gaan ek gesonder wees. Geniet die sonskyn, geniet dit verantwoordelik, maar kry sonskyn en wees dankbaar vir die mooi sonskynland waarin ons bly. Seënwense.